Julle, hierdie deel van die proces is bitterzoet en baie moeilik, maar ongelukkig baie nodig. Sorry, Rigan, ek gaan aan jou oorgee om jou finale besluit te maak. Yes. Ek sal maar net sê die persoon wat vandag gaan gaan is is Marizel. Het is my baie sleg om dit te doen en ek dink daar wag definitief baie cool goed, maar is nog steeds sleg vir my. Want dit voel jy so genuine mens. Ek het jou so goed leer ken. Voel of ons regtig goeie pelle geword het, en alhoewel ek baie opgewonde is van wat nou verder gaan gebeur, wil ek maar net regtig sê dankie. Jy weet, vir die manier wat jy was en hoe jy alles geniet en waardeer het. En ek het dit ook baie waardeer. Mm. Ja, en hy, ons sal nog chat, maar dit sal vir my regtig baie lekker wees as jy nog so 'n klein rukkie hier so wil kuier. Dankie. Okay. Dis altyd so met my kom. Hoe voel ek nou dat die besluit finaal geneem is en dat jy weet hoe jy staan met Rigan? Ek kan regtig met al eerlikheid sê, ek het regtig vrede in my hart. Ek dink ek het die regte keuse gemaak. Hulle gaan 'n goeie match wees, maar ek is reg om huis toe te gaan. Jy het 'n ongelooflike mens wees en ek wens vir jou net voorspoed toe en baie dankie. Mag jou baie gelyk wees soos jy vorentoe. Baie dankie. Baie dankie. Dit was so lekker. Zai, baie dankie, Rigan. Baie. Geniet dit. Mooi ry. Dankie.